Goeienaand en baie baie welkom by hierdie graffiti online kuier. Namens Lapa Uitgewers en Graffiti Boeke wil ek vir julle almal sê baie welkom. Is baie lekker om julle hier by ons te hê. Terwyl jy voordat jy enige iets doen onder op jou rekenaar of op jou selfoon is daar 'n knoppie wat sê share. Druk hom en deel vanaand met jou vriende wat nie so gelukkig is soos ons om hier te kan wees nie. Ek wil baie welkom sê vanaand vir Elma Smit, ons skrywer. Baie welkom vir jou Elma. Baie dankie, dit is so een voorreg. Baie dankie vir die geleentheid. Plezier, en vir jou Armand Oukamp, wat die onderhoud gaan voer, baie welkom vir jou ook. Baie dankie, dit is verskriklik lekker. Ek sien geweldig uit na die gesprek. Lekker om hier te wees. Ek gaan net vir julle so een en ander vertel van hierdie twee mense wat julle uit die aard van die saak dalk ken, dalk nie ken nie. Elma, soos wat baie van julle weet, is 'n TV-aanbieder, en sy is 'n anker op Supersport, en sy is ook op Martin Bester's Breakfast with Martin Bester, is sy die anker van die sport daar ook, en nou is sy ook 'n skrywer met die boek Word 'n Influencer. En Armand is 'n akteur met rolle in TV-reekse, soos die boekklap, dan staan film en theaterproduksies te veel om nou op te noem, en ons het nie tyd daarvoor nie. Hy is ook 'n skrywer van die boek, die topverkoper boek, Armand Kokkaal, en so pas op die rak, New 2, Summer Edition, this Banting and Keto Cookbook. Baie geluk julle al twee met julle splinternuwe boeke. Baie dankie. Dan wil ek ook net sê, Armand Kokkaal, nummer 2 vir die mense wat gevra het, verskyn om en by Februarie, maar hou hierdie platform dop, want ons gaan ook met Armand kuier, wanneer daai boek uitkom. En die van julle wat nie geweet het nie, Armand kan baie tale praat, maar hy praat vooral met Amerikaanse, Britse, Australiese, Franse, Ierse en Skotse aksente. So ek sal graag wil hê dat ons in die loop van die aand dan ten minste 3 of 4 van daai aksente hoor, in Afrikaans. Asseblief, baie dankie. Nou, ek gaan julle nou oorhandig aan Armand en Elma, geniet die aand verder saam met ons. Baie dankie, Leonie. Elma, so, yay, dit is so lekker om uiteindelik saam te werk. Nou, ek en Elma ken mekaar al vir baie lank, dit is my so wonderlik om dat ons baie nou kruis op so'n professionele manier, dat ons al twee by Lapa boeke het. Dit is fantasties, en soos Leonie genoem het, jy het ongelooflike uiteenlopende loopbaan van radio en TV, skryf, journalistiek. En ek ken jou geskiedenis, maar ek wil graag vir jou vra om dalk vir ons kykers 'n bietjie meer van Elma en jou journey te vertel, want ek dink die magdom informatie, kennis, skillset wat jy opgedoen het oor die afgelope 15 jaar, dra ongelooflik by tot waar jy vandag is en hoekom jy 'n suksesvolle influencer kan wees en is. So, vertel asseblief vir die luisteraars dalk, hoe jy gekom het tot op hierdie punt. Ok, so ek het in radio begin werk toe ek nog op hoërskool was, en so radio was maar nog altyd eintlik my eerste liefde gewees. Story vertel. Ek het op hoërskool in gemeenskapsradio, Radio KC, 108.8 FM, The Sound That Sets You Free, in die Parel. Hulle server gaan nou explode. Ek weet nie of Radio KC nog bestaan nie. Die grootste gros van ons luisteraars op daardie stadium was in die gevangenis, want daar was baie gevangenis in en om die Parel. Ek weet nie of Radio KC nog bestaan nie, maar dis waar ek die eerste keer op die lig gewerk het. En Campus Radio op Stellenbosch gedoen by MFM. Regtig geswaad, maar altyd die passie gehad vir die uitsaaiwese. En toe op 21 my eerste TV-program
op TV beland, rarig, nadat ek dier my radiostasie raak gesien is, dier MK, wat die muziekkanaal was, die jeugdkanaal wat deel van onder die kijknetvandel was. En so ek het vir 5 jaar rarig my nesie geskrop in die muziekwereld. Op die kopie ge-MC en by 5FM gewerk, eers as a music compiler, die persoon wat die speelhuis saamstel, maar ook op die lig as 'n aanbieder en as 'n vervaardiger. En tussenin het ek begin rugby aanbied by Supersport. Ek het by Kijknet 'n ontbytprogram dagbreek aangebied vir so'n paar jaar. As hoop jy wat jy mis rugby gewen het? Ek het Lady Raga gewen en die eerste vrou geword om 'n wêreldbeker rugby toernooi vir Supersport te cover as 'n verslaggewer in 2011 en 2015 was ek by die wêreldbeker in Engeland en deur die jare op die ou einde later by van 5FM af na Jacaranda toe geskuif, van MK af Kijknet toe geskuif en van Kijknet af meer op Supersport begin werk. En verlede jaar het ek hierdie hengse geleenthede gekry, ek het baie mense gestalk vir baie jare, dit het nie aan die blou tyd gekom, maar ek het op die Cricket Wêreldbeker gewerk vir die ICC as 'n digitale verslaggewer op al hulle digitale platforms, en toe by die Wêreldbeker rugby toernooi ook vir World Rugby program vervaardig en aangebied wat spesiaal vir hulle digitale verbruikers was. En met ander woorde, ek het in die twee global governing bodies se digitale spanne gewerk en inhoud geskep op 'n daaglikse basis. In albei spanne was ek die enigste Suid-Afrikaner daar en dit was mense van reg oor die wêreld wat met real-time feedback, want kyk, die ding met digitale inhoud is, dis nie soos TV en radio waar jy maande weg om te sien hoeveel kykers actually gekyk of geluister het nie. Jy kan elke dag sien kan wat die metriek sê. En ons het elke dag geleer, soos wat ons gewerk het ons aangepas by wat verskillende verbruikers in verskillende werelddele wou hê. En ek het die geleentheid gekry om natuurlik my eie handelsmerk uit te brei en met meer sportaanhangers wêreldwyd te begin praat. My followers, die samenstelling van my follower profiel het baie verander. En ek het met brands begin werk. Ek het internasionale influencer campaigns saam met ander handelsmerke begin doen, nie net handelsmerke wat in Suid-Afrika werksaam is nie. En ek het besef dat die lesse wat ek in tradisionele media geleer het, geweldig bruikbaar is. Die tyd wat ek in radio en in televisie, en ek het vir Netwerk 24 op 'n stadium 'n daaglikse videoprogram vervaardig, en ek het profiele geskryf vir die Afrikaanse koerante. Niks van daai ervaring was op die ou einde toe a waste nie. Dit was alles geweldige, bruikbare insig in die skep van inhoud. En dit is maar wat influencers doen, hulle skep inhoud. Dit is nie so ver van die werk van 'n joernalis af nie. Want jy is die hele tyd besig om te dink aan wat verbruikers wil lees, wat hulle wil sien en wat hulle bruikbaar gaan vind. Ok, so ek wil nou, so wat, I want to pick up on that point, van, daar's 'n gedeelte in die boek waar jy sê, popularity of gewildheid versus influencer. Wat is die verskil tussen die twee? Hoe, ek bedoel, dit is een ding om 200,000 followers te hê, maar dit maak nie noodwendig van jou influencer nie. Wat is die verskil tussen die twee? En hoe kan jy... Daar is mense soos Jennifer Aniston wat net geweldig populair is. Ja. Maar sy is nie besig om inhoud te skep om jou te inspireer om meer interessante aandetes voor te berei nie. Sy is nie besig om aktief inhoud te skep rondom digitale gadgets en die nuutste op die mark nie. Sy is nie besig om aktief inhoud te skep rondom mode-items nie. Sy is 'n persoonlikheid, maar haar besigheid is haar akteurswerk. Daar is 'n hele ander klas influencer daar buite wat besig is om bereikbare inligting te skep en aan te bied op sosiale media. En net soos wat ons nie rugby spelers haat vir die feit dat hulle op die veld draf met 'n handelsmerk op hulle trui nie. Ons verstaan dat dit 'n kommersiële besigheid is en dat hulle hierdie handelsmerke saam met hulle veld toe bring, want dit is op die ou einde wat die salarisse betaal. Net so dink ek nie, ons is as verbruikers slim genoeg om te weet TV-programme het advertensies tussenin, want dit is wat die programme moontlik maak. Koerante en tydskrifte het advertensies in, webtuistes het advertensies in, en
So daar gaan een commerciële element op een influencer se inhouds, je weet, op hulle feed wees, op hulle stream wees. Dit beteken nie dat as jy betaalde inhoud op jou blad het, dat mense jou nie gaan wil volg nie. Inteendeel, solank jou inhoud bereikbaar is en solank jy vir hulle vertel van produkte en dienste wat vir hulle hulle lewe makliker, beter, mooier, gemakkeliker maak, gaan hulle dankbaar wees daarvoor, net soos wat ons allemaal tydskrifte gekoop het en sommige mense nog steeds doen, omdat ons van die nietste, mees handige dienste en producte wou kennis dra. Ja, so, die titel van je boek is Word 'n Influencer, maar nou, is dit regtig moontlik om een influencer te word as jy nie alreeds populariteit het nie? So jy is, ja, een rugby speler, kom aan, maar hy is een rugby speler. Hierdie acteur is alreeds populair. Hoe moeilik of is dit regtig moontlik vir iemand wat nie een enkele volgeling het nie, vanaand by byvoorbeeld Instagram aansluit, om regtig 'n influencer te word, wat nie 'n publieke platform het? Ja. So ek het in die boek met 'n verskeidenheid ander influencers gepraat, omdat ek obviously nie glo dat ek al die antwoorde het nie, en ook omdat ek nieuwsgierig was, om te verstaan of ons allemaal dieselfde uitdagings het, of ons allemaal met dieselfde goed stoei. En van die mense met wie ek gepraat het, soos Katinka die Kat, Katinka het op hoërskool begin om inhoud te skep, en sy was 'n volledige influencer met 'n geweldige marksegment. Sy het gepraat met tieners, en natuurlijk is daar baie handelsmerke wat by tieners se beursies wil uitkom en hulle ma se beursies wil uitkom. En sy het 'n volledige influencer besigheid gebou terwyl sy nog op skool was. Vanuit die niet uit. Sy het in Mosselbaai skool gegaan. Daar's geen rede hoekom enige kind in Pretoria hoef te val nie. Dis nie asof sy jy weet bekende ouers het of een of ander jy weet geweldige sangtalent nie. Sy het net inhoud geskep wat vir mense van haar portiergroep lekker was om na te kyk, en dit is hoe sy haar besigheid gebou het. Deesdae as 'n entrepreneur met verskeie jy weet eisters in die vuur, maar sy is 'n baie goeie voorbeeld van iemand wat nie in die media bedryf gewerk het nie, wat nie tradisionele media ervaring het nie, maar iemand wat baie fyn gekyk het na hoe traditionele media platforms hulle werk doen en hoe ander influencers hulle werk doen. En natuurlijk het sy net so sy het so fantastiese sin vir humor. En mense geniet haar geweldig baie. Wian Magic van 'n Berg is nog 'n voorbeeld. Hy het so 10 miljoen followers op TikTok die laatste keer wat ek gekyk het. Hy is een van die most followed TikTokers in Suid-Afrika. En hy is 'n kulkunsenaar van Frankfurt in die Vrystaat. Daar is geen rede hoekom enige iemand op aarde vir Wian sou follow as dit nie was vir die feit dat sy inhoud geweldig vermaaklik is nie. En so, mense soos Wian en soos, Katinka en selfs Nadia Jafta. Nadia Jafta is 'n absolute fantastiese voorbeeld. Sy was 'n UCT student, sy het verskeie goed probeer. Sy het nie haar influencer groove gevind in, jy weet, met die eerste probeerslag nie. Sy het 'n verskeidenheid goed gedoen. Sy het, as jy haar hartstok, wat ek gedoen het, kan jy sien, sy het in die begin, was sy 'n fashion influencer. So sy het sulke post foto's geneem, waar sy klere modelleer, so al die nuutste trends. Toe het sy dans, is 'n fantastiese danser, sy het video's opgelaai van haar wat dans, dit was natuurlik lank voor TikTok. Sy het probeer om so 'n bietjie grimering tricks en tips en sy kan baie goed grimering doen. Maar haar merk het rare gegroei die dag toe sy haar ma poets op haar ma begin bak het en haar familielewe met mense begin deel het, want sy het 'n verskriklike snaakse ma. Ma se sin vir humor is fantasties en hulle twee gee mekaar gas. En haar oupa en jy weet, en sy is so haarself dat dit mense laat welkom voel in hulle huis, in hulle kombuis en in hulle, jy weet, die grappies wat hulle met mekaar maak en die poetse wat hulle met mekaar bak. En ja, en Nadia was net 'n UCT student. Voor ons verder gaan, ek wil graag vir almal wat by die huis kyk op Facebook, as julle enige vrae vir Elma het, asseblief stuur vir ons vrae deur en ja, Elma sal julle
beantwoord. Alma, ek wil, soos jy sê, jy het in jou boek geweldige baie influencers mee raad gepleeg, gepraat, onderhoude mee gevoer. En dit is my nogal interessant, want al die mense met wie jy gepraat het, is ongelooflik, het een ongelooflike groot following, hulle maak geld, hulle is Suid-Afrikaanse influencers. En mens werk geweldig hard om hierdie inhoud dagliks daar buiten te sit en om vir jou een groot following te bou. En ek is verrast, jy weet, dat jy ook, ek bedoel, jy het een groot following en dat jy hierdie met mense deel. Het jy achtergekom die mense wat bereid was, die influencers wat bereid was om met jou een gesprek te voer? Dat hulle baie vrygewig was met hulle informatie, want ons lewe ook in die tyd waar, hierdie is my geheim, ek het, jy weet, hierdie is my recept, ek wil dit nie deel nie, ek is, jy weet, hierdie is my besigheid, and I don't want to share the trade, you know, my secret trades. Hoe was die ervaring om met mede-influencers te gesels? Ja, shoot, dit was so lekker. Ek dink dit is hoekom ek die boek geskryf het, om my verskoning te hê vir mense al die vrae te gaan vra wat ek self wonder en wat ek self antwoorde oor soek en wat ek dink ek uitgefigure het, maar miskien is daar 'n ander manier om daarna te kyk en ek het soveel geleer. So ek wil eerstens net vreeslik dankie sê vir elke persoon wat hulle tyd en hulle insigte gedeel het. Maar wat vir my so interessant was toe ek uit Japan uit teruggekom het, het ek met geweldig baie mense gesels. I mean, allemaal wat ek raak geloop het, sê net, yes, hoe was die rugby? Jy was by die wereldbeker eindstryd, dit moes ongelooflik gewees het, en hoe was het om daar te werk? En baie mense wat ek ken, natuurlijk in die pas van die type werk wat ek doen, is mense wat inhoud skep. Hulle is vervaardigers, hulle werk in die drukmedia, of hulle werk in radio, of hulle werk in TV, en hulle is besig om te kyk na wat ons aan daai kant gedoen het, en jy weet so of, met hulle oë te leer en te steel, en ek sê dit op die beste manier, ons is maar allemaal besig om by mekaar te kyk, maar ons is great artists steal, that's yeah. ons is geneig om in Suid-Afrika te denk, dat mense in ander dele van die wereld, hulle het een of ander secret sauce, hulle het een vlak van insig in wat mense wil hee, en hoe om inhoud te maak, wat ons nie tot toegang het nie, wat absolute boog is, absolute onsin. Ons is so change fit, ons is so vindingryk, ons kan met so min, so geweldig baie vermag in Suid-Afrika, en ons hoef glad nie terug te staan vir inhoudskeppers enigiets anders ter wereld nie, dit kan ek sê. Maar met allemaal wat ek gesels het vir my soveel vraag vir mense, was so belangstellend, selfs mense wat nie in die bedrijf werk nie, wat net nieuwsgierig was oor die type inhoud wat ons gemaakt het, hoe ons het gemaakt, die stories wat ons vertel het, die werk wat gedoen is, en ek het besef dat soveel meer mense bewustzijn begin ontwikkel van die feit dat net omdat jy een auditeer is, beteken nie, jy kan nie ook een influencer wees nie, net omdat jy optometrist is, beteken nie dat jy nie ook jou passie vir pampoen op Instagram kan uitleef nie. Net omdat jy regte werk by 'n bank het, beteken nie jy kan nie 'n sideline komediant besigheid bou nie. En so, ek dink daar's definitief 'n toenemende belangstelling by mense wat hulle self nie andersins sou ag as in die game nie. Om nou te gaan, maar miskien is daar een belangstelling, miskien is daar een ding wat ek met ander mense kan deel, wat net so baie hier in belangstelling is wat ek doen, en die lekker ding van sociale media is, dit hoef nie jou voltydse werk te wees nie, nie van die begin af nie, dit kan jou voltydse werk word, maar jy hoef nie soos ek voltyds in die uitsaaiwese werkzaam te wees, om een influencer besigheid te begin nie, jy kan dit volledig, jy weet, oor jou naweke en naure en jou middagure begin doen. En die lekker ding daarvan is, jy kry regstreekse feedback, jy sien wat werk en wat nie werk nie, en dis 'n lekker skepende platform om, die goed, ek sê altyd vir mense, jy moet, as jy probeer uitfigure wat die inhoud is, wat die angle is, wat miskien vooral vir jou makkelijk gaan wees om die influencer besigheid om te bou, dan moet dit goed wees wat jy doen, wat jou guilty pleasures is. So, bijvoorbeeld my guilty pleasure, as ek tyd verwyl, is ek scroll op eiendomswebtuistes en kyk na huise. Ek smal oor eiendom, ek smal oor eiendom. Ek is, ek moet dit van niemand sê nie, maar ek kyk na alles wat Kate Middleton dra. Ek follow selfs profiele soos What Kate Wore. Ek smal oor haar style.
En jy kan een fanprofiel van wat Kate Hoor begin en nie die hele tyd vir mense verduidelik waar sy uitrustings koop of hoe, waar in Suid-Afrika jy uitrustings kan koop wat lyk soos die goed wat Kate dra. En sodra jy een lekker gemeenskap van loyale volgelinge gebou het wat net so baie soos jy belangstel daarin byvoorbeeld, is die kans goed dat jy handelsmerke kan nader en sê, hoorie, ek sal graag saam met julle partnership wil doen, baie van julle kleren lyk soos goed wat Kate sal dra en ek het een oog vir haar style en ek weet precies hoe om Suid-Afrikaanse verbruikers te help om Kate se soort style te herskep. So, die punt is, dit moet nie werk wees nie, dit moet juist voel soos iets wat jy uit die vrymoedigheid en die genot daarvan doen en dan is dit soveel makkeliker, denk ek, ook om een goeie gehoor te bou, waaruit jy munt kan slaan, want het voel nie soos werk nie, en het voel nie soos moeite nie, en dit is iets waarin jy werkelijk belang stel, en dan wanneer mense vir jou begin vra, voel jy nie hierdie, Seth Godin het so'n great quote, wat ek actually in die boek, iewers gebruik, waar hy sê, we fear, scarcity, ons voel ontoereikend, en daarom hou ons alles wat ons geleer het en geweet het vir onsself, en ons wil nie met mense deel nie. Terwyl, hoe meer jy deel, hoe meer vrymoedigheid jy aan die dag lê, hoe meer jy met ander mense wat in dieselfde uitdagings as jy te doen het, jou lesse en jou ervarings deel, hoe meer gaan jy leer, en hoe meer gaan allemaal groei. En so in 2019 was die bewustheid waarmee ek teruggekeer het Suid-Afrika toe, is dat ek net, as daar enige iets uit die jaar uit moet kom, ek moet deel wat ek geleer het, sodat ons oor die algemeen meer Suid-Afrikaners kan oortuig dat hulle self moet back, dat hulle die selfvertroue het om inhoud te skep, en dat hulle inhoud moet skep wat vir hulle regtig interessant is, want dan gaan ons die standaard van die influencer werk, wat ons op ons feed sien, allemaal sin gaan lig, alles gaan wees. Sociale media kan ook een wrede plek wees, so ek denk daar is ook baie mense wat, jy weet, bang is om weerloos te wees, bang is vir, omdat allemaal teen een afstand is, is daar baie mense wat graag influencer wil wees, wat nie noodwendig die vrymoedigheid het, of dat die vrees het nie, so wat se type, jy weet, wat se type advies, jy sê, jy weet, jy praat baie van inhoudskep, wat se type inhoud, wat is die do's en don'ts, is daar do's en don'ts? Ek denk die grootste don't is, om te weet dat jy moet weet met wie jy wil praat, so, jy wil nie praat met die mense wat saam met jou op hoërskool was, wat sit in wag vir jou om op jou gesig te val nie. Jy wil nie praat met jou familielede wat in elk geval wonder of jy nou rarig weet waarmee jy besig is nie. Jy wil nie met hulle praat nie. Jy wil praat met die mense wat net so baie in hierdie onderwerp belangstel as wat jy belangstel. So, as jy eintlik 'n komediant diep, jy weet, in jou wese eintlik glo dat jy 'n komediant is, en hierdie is dalk nou vir jou 'n platform om jou sin vir humor te deel met ander mense wat jou sin vir humor snap, dan is jy besig om dit nou te maak vir hulle. En dan kan jy nie bekostig om vas te haak en te wonder en te twyfel en goeders op te neem en dit nooit te post nie, of jy weet 900 filters op elke foto te sit, want mense gaan sien ek het plooie, of mense gaan sien ek het pigmentasie in my geval, of mense gaan sien my hare lyk nie soos wat ek het wil hê nie, en so ek dink jy moet uit jou eie pad uitkom. Die grootste fout wat meeste mense maak, is hulle dink dat hulle inhoud moet skep vir almal. Jy hoef nie inhoud te skep vir almal nie. As dit mense nie aanstaan nie, gaan hulle eenvoudig nie vir jou follow nie. Mense wat nie hou van wat jy doen nie, sien nie wat jy doen nie. Mense is in elk geval ook so flippin besig. Niemand gaan kyk na jou hele Instagram feed en scroll terug na die foto's wat jy 4 jaar terug gepost het nie. As hulle dit doen, is hulle in elk geval weirdos. Maar die punt is, ons het allemaal so baie inhoud. Ons het so veel goed elke dag na ons toe kom. Ons is so oorstimuleer dat jy amper nie te veel inhoud kan skep nie. Wees eerder gefokus daarop om so kreatief en so vry en so vrymoedig. Doen dit as 'n liefdesdaad. Dink daaraan as 'n diens wat jy lewer. En wees net eenvoudig so generous as wat jy kan wees. En in jou kop praat jy en skep jy ter wille van die persoon met wie jy wil praat. Daar gaan baie mense wees wat sien waarmee jy besig is
en vir wie dit niks doen nie. En dis ook cool, want ons 7 biljoen van ons op hierdie planeet. So dis regtig okay, is almal nie daarvan nou nie. Die ander punt wat ek in die boek maak, wat jy moet onthou, is dat ons ding, jy net 'n influencer is, as jy 'n miljoen followers het, of 100.000 followers, of 50.000 followers selfs. Daar is soveel geleentheid in die mark, op hierdie oomblik, in die jaar 2020, vir nano en micro influencers, klein influencers, 3000, 5000, 10.000 followers, want handelsmerke begin besef dat van my 100.000 followers is baie van hulle nie in Suid-Afrika nie. Dit is die werklikheid. En selfs al was hulle allemaal in Suid-Afrika, stel hulle nie allemaal in highlights belang nie. Of hulle stel nie allemaal in die velprodukte belang wat ek gebruik nie. Wanneer jou gehoor so groot raak, is die kanse goed dat daar baie mense is wat nie in al jou belangstellings gaan belangstel nie. Of wat nie so baie van jou inhoud sien nie. Onthou, want dis hoe die algoritme werk. Ja, so, ons het vandag oor gepraat, want ek het eweskielik, my algoritme is totaal anders as Amazon. Ons sal nooit eens dieselfde goed sien nie, al wou ons. Ja, want ek stel in ander goeders belang, my hele feed is net katte, bome, plante, kyk maar op, en jy weet, en dan ander mense wat doen wat ek doen, waar ek regtig belang sal in rappie. So, die punt is dat ek dink jy uit jou eie pad uit moet staan, skep so vry as wat jy kan, en onthou dat jou Facebook vriende nie noodwendig jou audience gaan wees nie. Jou follower is die persoon wat in die belangstelling belangstel, wat in die inhoud belangstel wat jy maak. Die mense met wie jy Facebook vriende is nie noodwendig daai mark nie. Hulle gaan nie noodwendig nie naaste my so baie soos jy belangstel in daai spesifieke area waar rondom jy jou gehoor bou nie. In egtheid, nê? Nee? So jy saam sê, ek kan baie vinnig sien as iemand content uit daar buite sit wat nie eg is nie. Ek glo jou nie. Dit is soos weet 'n akteur. Ek glo jou in die rol of ek glo jou nie in die rol nie. En ek dink omdat ons onsself moet wees, is dit nogal voor die hand liggend as iemand iets doen waarin hulle self nie glo nie. En onthou nê, nee, mense praat van hulle self as 'n brand, maar dis eintlik so vergaande. Want en dis letterlik, ek kan dit actually vir jou wys in die boek. Ek het gaan kyk nê, die most followed accounts op Instagram, toe ek die boek geskryf het. Uit die top 20 most followed accounts op die hele Instagram wêreldwyd, behoort 3 aan handelsmerke en 17 aan mense. Dieselfde geld vir Twitter. Barack Obama, Justin Bieber, Katy Perry, Rihanna, Taylor Swift, Christiana, Lady Gaga, Ellen DeGeneres, Donald Trump. Mense follow mense. Ja. So jy kan jouself ook nie as 'n handelsmerk vasverf in 'n hoek en net eendimensioneel wees nie. Jy moet 'n mens wees, want ons almal is mal oor mense. Ons is inherënt so sosiaal. Dis hoekom ons van flieks en sepies en TV-reekse hou. Dis hoekom ons raak so invested in wat met elke karakter gebeur. Die lekker ding van sosiale media is dat jy mense val, regte, egte mense. En wat vir my fascinerend is dat die goed waarvoor mense my vra, my altyd verbaas. Ek dink ek weet waarvoor mense my val en dan elke nou en dan, soos toe ek in Japan is by die Rugby World Cup. Ek is by die Rugby World Cup. Ek is sideline by al die games, ek interview al die rugby spelers, living the life. En mense soos, wat maak Frank? Wat maak jou kat? Waarom is die katte besig? Wie kyk na die katte? Mense wou weet, wat maak die kat? Want dit is wat, wanneer ek by die huis is, hulle die hele tyd op my feed sien. Voel jy jy moet druk om beide te diens, jou rugby fans en jou kat fans? Voel jy moet vir al twee sorg? Dink as jy van katte hou, as jy nie van katte hou nie, gaan jy nie baie van my inhoud hou nie, want daar is baie kat inhoud. En dit het in die begin net gebeur, omdat ek obviously net versot is op my katte, maar ek het natuurlijk 'n familie van katliefhebbers rondom my versamel, soos wat ek aangegaan het. En nou, as ek nie genoeg kat inhoud skep nie, dan vra hulle, dan is hulle soos, hoorie, wat maak die katte? En so, ek dink jy moet jouself toestemming gee, om so volledig jouself te wees, om so volledig menslik te wees, en om so vrylik as moontlik te deel, selfs die goed waarvoor jy nie antwoorde het nie, jy hoef nie altyd antwoorde op alles te hê nie. As jy sukkel met iets, vra. As jy wil weet of mense hou van waarmee jy besig is, vra. En die insig wat mense dikwels deel, is so fantasties. Ja,
jy vra nogal baie, engage mense met, en sou jy noodwendig, want dis 'n ander ding, ek byvoorbeeld moet nie vra nie, want ek wil allemaal gelukkig hou. Nou vra ek 'n vraag, en ek kry 30 verskillende antwoorde. Dit gaan my brein breek, want nou sê, A, dit, B, dit, Sunny sê, hoe differentiate jy, en vat, okay, wat gaan vir my werk as adelsmerk, wat gaan nie, maar wat hulle wil hee, is dalk nie wat ek vir hulle gee nie. Hoe ver laat jy dit toe, dat jou gehoor vir jou dikteit? Tot so ver dit vir jou lekker is om te skep. As iets vir jou lekker is om te skep, as jy vervulling daar, as dit natuurlijk kom, as jy dit rare geniet, dan is dit waar jy moet wees. En Katinka vertel baie mooi in die boek, hoe een handelsmerk op een stadium van een hengse klomp lipstick gestuur het. Die hele box, alle kleren van die reemlig. En sy het toe probeer om inhoud rondom lipstick te skep. Maar sy sê, eerder, sy het so gesê. En toe kom sy achter, sy is nie een lipstick girl nie. Sy is nie een make-up influencer nie. Sy kan nie met passie en toewijding en enthousiasme hierdie lipstick story. Dit het net niks van creative juices gedoen nie. En toe het sy die handelsmerk gekontak en sy hoor die ouwens. As ek enig iets oor hierdie lipstick post van mense in elk geval nie daarvan hou nie, want ek hou nie daarvan nie. En is hy eerlik nie. Mense kan sien as jy weet. En toe sê hulle vir hom, moenie worry nie, dis net lipstick. Ons het niks verloor nie, dis okay, moenie stres nie, dis alright. Sy het gesê, weet jy wat, ek gaan dit vir al my vriendinne gee, hulle gaan al die lipstick laat. Lipstick het gedeel aangegaan met haar lewe en 'n les geleer. En dit is dat jy in elk geval nie jou beste werk gaan doen as dit nie iets is waarin jy eerlik waar in jou wese belangstel en wat jy rarig geniet en wat jou prikkel en wat jou inspireer nie. Ek sien hier ons vraag, Leo, net van ons vraag ingesit van Jock Henning af. Hi Elma, denk jy dat sportsterre en celebrities werklik waar brands help as hulle die hele tyd drops kry en bloot net 'n foto tweet? Of denk jy influencers kan baie meer waarde toevoeg vir brands wat eintlik 'n review doen en net 'n foto pas nie? Ja, dit is natuurlik die waarheid. Ek dink dat die handelsmerke se verhoudings met die atlete en met die celebrities dikwels 'n bietjie misplaaste loyaliteit van een brand manager is, jy weet, wat sê, ek wil vir Armand van my skoene stuur, want Armand is net so aantreklik en dan kan ek vir my geskenk gee, ek is so bang. En hy lelike tone vir hom toemaak. Ja, dat hy sy lelike tone kan toemaak. En dan, ach, sy met die skelelike tone nie. Maar dan, en dan kry die handelsmerk dikwels nie naast en by, so baie bang vir die buck nie. Maar, jy kan nie mense lesse vir hulle leer nie. Wat jy kan doen as 'n influencer, en dit sal my raad wees aan Jock, is om, as jy sukkel om die geleenthede te kry wat jy graag wil hê, om proaktief te werk te gaan. So een van die voorbeelde wat ek in die boek noem, is byvoorbeeld, sê nou maar jy is 'n nano influencer, jy het 'n klein mark, en jy het een of twee ander mense in jou marksegment identifiseer, wat min of meer met dieselfde aanhanger as jy praat, maar wat miskien 'n ander benadering neem. So ook sport, byvoorbeeld, of ook akteurs, of ook, kom ons sê skoonheid. So, daar is ander beauty influencers, hulle doen ander goeders, maar hulle praat ook met mense wat belangstel in die nuutste produkte. Reik uit na hulle toe en sê, hoorie, ek het 5000 followers, jy het 5000 followers, en hierdie meisie aan hierdie kant het ook 5000. Kom ons, ek wil baie graag saam met die handelsmerk werk, wil julle twee ook? Okay, cool. Kom ons sit geld by mekaar, en dan koop ons 'n R500, byvoorbeeld, koopbewys vir hierdie handelsmerk se produk. Dan hou ons 'n kompetisie tussen ons drie, waar ons hierdie R500 geskenkbewys weggee. En dan versamel ons al die getalle, al die likes, al die engagement, die metrics, dis alles goed as wat ek die boek verduidelik. En dan vat ons dit vir die handelsmerk en sê, ons drietjies is dalk klein in 'n groot see van influencers. Maar kyk hoeveel impak het ons gemaak. Ons het gratis promosie vir julle geskep. Ons het 'n giveaway gedoen en ons het so baie feedback gekry. En jy kan met dieselfde begroting wat jy saam met 'n groot, jy weet, groot influencer werk sou doen, kan jy daai begroting tussen ons drie deel en meer reg kry.
Ons kan vir jou meer gee vir dieselfde hoeveelheid geld. En so bou jy 'n verhouding met die handelsmerk, so bou jy 'n verhouding met ander mense in die bedryf, want ek dink dit is belangrik om nie ander mense in die bedryf te sien as jou kompetisie nie. Jy is jou eie kompetisie. Jou enigste kompetisie is die beter inhoud wat jy nie gemaak het nie. En dis hoekom jy 'n boek geskryf het. Almal so van kykers vra, ek weet daar was iemand wat vir jou gevra het toe jy onlangs op Instagram gevra het of hulle enige vra het. Is 10 jaar te jonk vir 'n influencer? Ek weet daar's geweldige angs van ouers af om hulle kinders op sosiale media, wanneer is die gepaste ouderdom? En toe vra iemand, is 10 te jonk? Maar ek weet daar is kinders wat sakke vol geld op YouTube maak deur net computer games te speel. En dan praat hulle oor die computer game. Wat is jou ervaring? Ja, dit is 'n verskriklike moeilike vraag om te antwoord. Ek is nie 'n ouer nie, so moenie ouerskap advies van my vra nie. Daar is baie kinders wat dit geweldig goed doen, natuurlik met die hulp van hul ouers. Ek dink daar's natuurlik etiese vrae rondom dit, wat jy as 'n ouer vir jouself moet uitpleis. Net soos wat daar verbruikers van alle ouderdomme is, dink ek nie is jy ooit te oud of heeltemal te jonk om inhoud te skep nie. Ek dink net dat jy waarskynlik goeie raad op die internet sal kry oor hoeveel blootstelling die kind self aan sosiale media hoef te hê. So as jy die ouer is wat die platform bestuur en dit is vir jou kind net 'n lekker skep en 'n geleentheid en jy is besig om inhoud en bereikbare inligting te skep wat vir ander ouers en ander kinders lekker is. En niemand is besig om ongelukkig te voel na die skep van hierdie inhoud. Dis maar dieselfde as, jy weet, my raad vir mense soos ek en jy. As dit vir jou interessant is en jy geniet die skepingsproses, go for it. Sodra dit jou sielevrede ontstig, dan is dit dalk nie 'n goeie idee nie. En dan aan die ander kant van die spektrum, jy het vandag gedeel dat daar 'n 52-jarige vrou is wat so geïnspireerd was dat sy self gaan begin influence. Ek weet nie waar dit maar dis fantasties. Ek love dit, want ek dink mense dink dat... Ja, en ek dink dat mense dink dat jy moet mooi en jonk en jy moet 22 wees en jy weet met 'n fietselyfie. Ek love body positive influencers. Ek is mal oor vroue wat body positive, dis 'n hele scene, as jy dit nog nie uitgecheck het nie, gaan kyk al voor. Vroue wat hulle rekmerke wys, vroue wat hulle imperfect bodies wys, vroue wat hulle vel probleme deel. En op dieselfde manier is ek mal oor ouer influencers. Want ek probeer my eie verwagtinge van hoe ek behoort te lyk aanpas. Ek probeer om die filter waarmee ek na myself kyk wanneer ek in die spieël kyk, te probeer skuif weg van hierdie verregaande Hollywood standaard van die feit dat jy nooit oud word nie, na dit is hoe regte egte vroue lyk en dit is mooi. En so ek sal dit love as, jy weet, Elon Musk se ma is 'n fantastiese voorbeeld van 'n vrou wat al goed grys en aan die ver kant van 60 is en geweldig aktief op sosiale media is. So ek dink daar's definitief geleenthede daar buite, ja. Goed, so daar is, jy weet, vir al die ouer, kom ons praat met die ouer wannabe influencers of wat dit graag wil uitprobeer. Daar is Facebook, daar's TikTok, daar's Twitter, daar's Instagram. Is hulle almal dieselfde as by influence kom? Wat werk nie? Wat is Facebook 'n influence platform dalk nie? Ek kan jy dalk bietjie uitbrei oor die verskillende platforms wat hulle bied? Ek dink jy moet, om op 'n platform te werk en regtige impak te maak, moet jy baie tyd op die platform spandeer. Dis presies wat Wian van den Berg, Wian Magic, ook sê. Ek het vir hom gesê, baie van ons is baie gemaklik op Twitter, of op Instagram, of op Facebook, en dan kyk ons na TikTok, en dan sê soos... Ek slaap met TikTok. Ja, dis dit maak nie sin nie, wat gaan hier aan? Dit kan geweldig intimiderend wees. So ek verstaan heeltemal dat
jy dalk huiwerig voel om 'n platform aan te durf wat nie vir jou natuurlik voel nie. Ek sal voorstel dat voor jy op 'n platform te veel druk op jouself plaas om skepend te wees, jy net geweldig baie tyd daar spandeer. Kyk na wat ander mense op die platform doen, doen 'n bietjie navorsing oor wie die mense is wat in jou gekose veld regtig die pas aangee. Maak seker dat jy die geleenthede raak sien, want dikwels is daar geleenthede, daar's gapings, jy weet daar's body positive influencers, maar hulle is allemaal onder 30. Jy weet, so soek vir die geleenthede op daar die platform, maar ek sal sê om jy te begin spandeer lekker baie tyd daar, kyk bietjie hoe lyk die buurt, waarmee ander mense besig is, check it uit, en dan gaan die inspirasie waarskynlik makliker na jou kant toe begin kom. Ek dink jou ideale platform is die een waarop jy die gemaklikste skep, en waarop jy dink jou ideale follower probably hulle meeste tyd spandeer. So dis nie nodig om op almal te wees nie. Jy kan een influencer wees op een platform en jy hoef nie eers op Twitter te wees nie. Jy hoef nie op Facebook te wees nie. Liesel, wat saam met my Jacaranda werk, met wie ek onderhoud gedoen het, vir die boek ook, wat 'n voormalige meevrou van Suid-Afrika is, het 'n Facebook page, maar sy skep omtrent nooit inhoud daarop nie, want Facebook staan nog nie glad nie aan nie. Goed. So sê maar, jy werk hard, jy skep inhoud, jy is 'n gesiene influencer, jy begin geld maak, so nou is dit ook 'n besigheid, so the stakes are higher, dit is nie nou net pret om jouself en jou joys te vervul nie. En jy verander van opinie, jy verander van belangstelling. Jy het 'n hele besigheid gebou op cosmetics en nou besluit jy, I'm all natural from here on out. Het jy al sulke mense tegekom en die angst wat daarmee gepaard gaan, natuurlik sal jy hele ander groep bereik, maar ek volg baie kos, jy weet, kos, en ek kom baie keer af op iemand wat erg vegan was, maar nou eet hulle vleis, en dit is chaos. Ja, wat en dit gebeur die hele tyd, wat mense verander. Niemand van ons bly staties en in een boksie vir ons hele lewe nie. So, ek dink jy moet jouself toestemming gee om te verander. Ons byvoorbeeld wedding bloggers, wat dan 'n hele audience bou rondom hierdie gesonde, gelukkige huwelik wat hulle het, en dan skei hulle. Ja. En dan moet hulle uitkom aan hulle followers en sê, hoor hierdie gesonde, gelukkige huwelik wat ek voorgehou het as die werklikheid, gaan deur rowwe tye. Maar ek dink dat, soos in daardie geval, wanneer jy eerlik genoeg met jou gemeenskap is, gaan mense waarskynlik empatie hê. Met die menslikheid. Want handelsmerke verander nie. Handelsmerke bly, hulle is ewig duur in dieselfde. Coca-Cola's logo lyk al vir dekades en eeue dieselfde. En dit is hoekom ons nie so verknoeg raak. Emosioneel geheg is nie, nee. En ons is so emosioneel geheg nie. Die reis waarop mense gaan, die veranderende aanslag waarmee hulle belangstellings aanbied, dit is alles menslik. Ek dink jy moet jouself toestemming gee om mense te verloor langs die pad. Net soos wat ons allemaal vriende partykeer maar verloor, jy ontgroei fases en belangstellings. En so, as jy 'n nuwe ma is en al jou inhoud is baba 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 baba, en dan word dit oor 3 jaar kleuters, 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 kleuters. En dan voor jy weet is dit tieners, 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 tieners. En dan is jou inhoud miskien en binnenshuise versiering, of bak, en een fiksheid, of pilates, of wat ook al. Ek dink dat jy een geweldig, jy gaan verbaas wees oor hoeveel van jou gemeenskap jy behou, hoeveel van jou gemeenskap jy saamvat. Onthou, ek het in muziek gewerk. Die eerste mense wat my op TV gesien het, tussen 2007 en 2014, het my geken as die MK meisie wat die muziekprogram aangebied het, en elke jaar op die koppie toe gegaan het. Met een mobile. Met my ook. En hulle allemaal is nog daar. Ek kry nog gereeld boodskappe en comments onder posts wat sê, ek onthou nog toe jy hierdie gedoen het, ek volg jou al van toe af. Maar ons baie mense wat sedertdien bygekom het, wat geen bewussyn het van daai Mohawk meisie wat altyd op die koppie toe gegaan het nie, want my belangstellings het verander, my lewe het aanbeweeg, my beroep het aanbeweeg, en die goeders wat ek deel op sosiale media het ook geskuif. Ek dink dit is ook belangrik om te weet
people follow people, mense stel in mense, hulle stel in jou menselijkheid belang, en so baie soos wat jy miskien jou eerste ankerpunt jou belangstellingsveld maak, so baie soos wat jou eerste ankerpunt dalk gadgets, of kos, of fiksheid, of mode, of wat ook al is, om te onthou dat dit nie al is wie jy is nie, en dat jou vermoë om stories te vertel oor dit wat jy beleef, en denk, en waarmee jy vroeg, dat vir baie mense inspirasie kan bied. Ek denk dis die takeaway, mense volg mense. Ja. En dit is die absolute waarheid, of het in een film is, of op sociale media, of in een boek, of in een CP, dit maak een saak, ons wil die menselijkheid sien, en ons wil connect daarmee. Amma, ja. Je brein is een skatkus van kennis, jy is amazing. Ek wil graag vir jou vraag, hoe voel het om een boek te skryf? Dis mal. Dis absoluut stapelgek, die imposter syndroom is real. Ek kan absoluut nie geloof, dis is een regte, echte boek. Ja, dis nogal wat ek wil sê, is dat hierdie, die papierboek, is bietjie soos fase 1. Daar is een companion e-book available op Graffiti Books, denk ek sy webtuiste is die e-book ook, maar ek weet het is op Lapa's webtuiste en op Amazon en oral. So hierdie boek is my inzichte saamgevleg met die inzichte van ander influencers en navorsing. Dan die volledige hele onderhoude met Bauer Bosch, met Maps Maponyane, met Nadia Jafta, met Katinka die Kat, met Vian Magic. Daar is lang gesprekke wat ons gevoer het en die volledige gesprekke sou hierdie boek geweldig zwaar en langdradig gemaakt het. En so ek was baie gedisciplineerd, ek wou die boek so bondig verteerbaar, bietjie soos Twitter, 140 karakters, op een slag aanbied, sodat het handig, praktisch, specifiek, en lekker lean is. Maar die companion e-book is een fantastische resource, as jy al een bietjie in die bedrijf gewerk het, of as jy hierdie al gelees het, en jy meer wil weet, vooral van wat hierdie mense in hulle eie journeys langs die pad geleer het. So, Become an Influencer, of Word an Influencer, is die papierboek, maar daar is een companion e-book, Conversations with Influencers, wat net in Engels beskikbaar is, wat die volledige gesprekke bevat, en daarin vertel Rachel Coolisi bijvoorbeeld die reis waarop sy gegaan het, en hoe sy nou gekom het by die punt waar sy besluit, hoe sy weet wat op haar sociale media platform hoort en wat nie. Lekker volledige inzicht van Vian Magic oor hoe hy uitgefigure het wat om te vraag vir posts op TikTok en campaigns op TikTok, en die maniere waarop hy geld maak, beide op TikTok, maar ook op ander platforms. Amma, daar was een gezegde wat sê, elke skrywer het een boek, bitter met die twee. Sien die kans vir nog een in die toekomst, is daar nog een boek wat ons een dag kan verwag, of moet ek dit los, die boek het pas eens uitgekom. En is dit verstaan? Was een lekker proces om woorden, ek weet jy skryf verskriklik goed en baie mooi en al vir baie lang, maar was dit een wonderlijke ervaring? Jy het homself vertel. Dit is lekker, maar dit is ook, dit is iets wat ek vir jou gesê het, die jy bezig was met jou boek. Ek moes altyd vir myself sê, dit is een boek, dit is nie die boek nie. Ja. So daar is waarschijnlijk die moontlikheid dat ek weer sal skryf. Ek geniet skryf. Maar dit is een proces wat probably nog een inperking sal verg. Asseblief nie. Ek weet dis nie meer een boek nie. So as alweer inperking level 5 is, dan gaan al waarschijnlijk een boek uitkom. Het is een feest om met jou te chat. Verskriklik baie dankie vir alles wat jy deel. Jou inzicht is ongelooflik. En jy weet, vir baie lang jy inspireer my. As ek in die bedrijf is en ek sukkel met iets, is allemaal altyd daar. En ek dink, nou die hele land toegang tot alles wat Elma is, dis ongelooflik. Baie dankie. Dit was super lekker. En ek wil graag net ook jou boek bietjie bemark by Graffiti Boeke. Is daar tans 20% afslag, so dit handel op die oomblik teen R230. Maar Graffiti Boeke het 20% korting op die oomblik. En as jy 3 boeke koop, as jy wel vir Kersfees 3 wil koop, sal die afleveringskostes gratis wees. Maar Word an Influencer, Become an Influencer is beskikbaar online by alle goeie boekwinkels. Dit is rarig die blauwdruk tot dalk een nieuwe loopbaan op sociale media. So baie, baie dankie allemaal. Dankie, baie dankie vir allemaal wat saam gekyk het, en laat weet my, as jy die boek lees en as iets van my nie saam stem nie, of nog goeders wat jy wil weet,
Of misschien verander die wereld geweldig baie in die volgende paar maanden en jy dink ek het iets misgekyk. Ek sien elke dag nog goed wat ek dink, oh, ek moest dit ook in die boek gesit het. Ek sal lekker saamgesels as daar enige iemand is wat verder wil engage oor aan die boek. As net vinnig laastens, waar kan mense jou kry, waar kan hulle jou volg vir diegene wat nog nie jou volg nie, wat jy probably nou aan, maar... Elma Kapelma op Twitter, op Instagram en my Facebookblad is net Elma Smit. Daar het julle dit. Dankie, baie dankie Alioni, by Graffiti Boeker was het eer, baie baie dankie. Dankie vir julle twee, na die advertentie van twee influencers sien ek net vlerke vir hierdie boek. Baie baie dankie vir julle twee vanaand, dat julle julle tyd opgeofferd om saam met ons te kom kuier. Ek waardeer dit baie. En soos Armand gesê, die boek is beskikbaar by Graffiti Boeke in Zambesi Junction en ook online by ons winkel met www.graffitiboeke.co.za teen 20% korting en ons versend gratis alle boeke, alle bestellings oor R500. So moenie wag nie, bestel 1 of 2 of 3 en maak 'n kerskous vol hierdie jaar. Baie dankie julle twee, het is baie lekker om saam met julle te kuier, daar is een hele klomp kommentare wat jy maar op jou blad kan gaan volg, Elma, en ek het nie gedink ons gaan vir almal tyd kry nie, maar nou ja, so dit was die einde daarvan. Volgende week, dinsdag aand kuier ons, ons de vol week, volgende week dinsdag aand kuier ons met Engela Dievenage. Sy het 'n nuwe boek, Uitvinders, Planmakers en ander slimkoppe van Suid-Afrika, wat pas verskyn het en sy gaan gesels met Elsie Brits, bekende joernalis, skrywer van die topverkoperboek Emily Hobhouse. En aan woensdag aand gesels Kabous Meyring met Willem Anker oor sy splinte nuwe boek Skepsel. Donderdag aand kuier ons met Phyllis Green wat gesels met Annelie Botha oor haar nuwe boek Voetstoots en dan sluit ons Vrydag aand om 8:00 af met 'n boek wat so pas op verskyn het met die titel Amper Frans en dis Louis Jansen van Vuren se boek en hy gaan gesels met Rihanna Skeepers. So ek hoop daar's iets vir elkeen volgende week wat voorlê. Nogmaals baie baie dankie namens Lapa en Graffiti vir Elma en Armand vir julle moeite. En ek hoop ons sien julle binnekort en ek sien uit na daai boeke van jou volgende jaar, Armand, en Elma, baie, baie sterkte, en asseblief nie nog 'n pandemie om nog 'n lockdown boek nie. Ek glo daaraan om nie negatieve goed in die kosmos in te sit nie, so ons gaan positief, ons gaan 'n boek kry sonder lockdown. Ja. Lekker aand en lekker slaap. Goeie dag. Bye.